Wie is jy? Vroue Jobeerman, wie is jy? Weet jy toe op 'n stadium wat ek wat ek net na die Bybelskool begin gaan het, net nadat ek die Here gesê het ek moet medies los, ek wou sê ding dokter word en die Here sê nee. Voltens bediening. En uh maar ek was vreeslik skaam. Kon nie uh kon nie skryf voor iemand lees nie en met die trompet en die gitarie en aanbindinglyn en die klavier en al die goed gesien ja a ah, a ah, a ah. Hulle het my ge, nie gevra nie, genek, maar ek het geweier. En toe gaan ek weer mag toe en toe verplig die Here my om in 'n Christelike sanggroep te wees. Ek weet nie of van julle die Dawid sanggroep van weet nie. En toe was ek nou een van twee en baie keer een van drie wat sing en elke dag is dit voor een of twee of drie skoolsale vol tiener wat verplig is om daar te wees. Dis jou slegste gehoor. So toe die Here in sy liefde gooi my in daardie vlakkant in. Halleluja. In vir 3 maande gaan dit so. Klankman vra vir my, wat kry jy reg want daai kry nie jou sweetmerke af nie van die myk. Maar en ek en nie daarvan gehou nie, my broer, my sis, baie keer van die Here ons deur prosesse wat ons nie van hou nie. Maar aan die einde van die dag om ontdek wie is ek. Want ek is 'n persoon wat nie met mense werk nie, wat nie voor mense staan nie, wat niks voor mense gaan doen nie. Hallo, julle kien my mos so. <laughs> en so was dit ook. Een voorbeeld met trompet Unisa graad 8 eksamen en en, en almal wat op 'n sekere presentasie doen kom uh, by Unisa bymekaar en daar is so so 6 professore van verskillende plekke en dit is so 'n Americas Got Talent klop wat deelneem wat nou 'n sekere persentasie in die land gekry het en uitende uh, uitende uitende en in die einde van die dag daai aand is dit nou voor hierdie groot gehoor is dit nou die finaliste ag haleluja ek is toe een van die finaliste en ek moet voor al daai mense staan Ek ken daai trompetstuk uit my kop, hy't onderstebo in die bad kan ek hom speel. Maar kyk, ek speel hom daai aand. Na die nadat jy gespeel het, daai stilte vir 'n oomblik. En iemand wat begin klap, maar jy hoor die aksies tog in die klap. En toe begin almal klap. Dit was wat die aand gebeur het. Want maakie saak hoe jy kan perform. As jy nie weet wie jy is nie, gaan nie goedjies nie reguit werk nie. Gaan dinge nie dinge in die regheid werk nie. Gaan jy vrek werk en aan die einde van die dag gaan jy nog steeds daai vrees hê dat daar nie genoeg gaan wees nie, dat daar nie voorsiening gaan wees nie, dat jy nie regtig sukses is nie. Dat maybe enige suksesvol gaan wees nie want jou pa of die onderwyser het gesê jy gaan dit nooit maak nie. Hallo en toe ons eendag by Agape die Dawid Sanggroep doen ons daarso toe 'n bediening en die voorgang gebiddingsleier wat my 395 jaar gevra het om ons in die in die band te wees wat ek net geweier het en geweier het en geweier. Hy kom na my toe en sê: "Wie is jy en wat het jy met Cornelis gemaak?" Oor hoe God my verander het en hoe God so 'n werk in my gedoen het. Maar vandag vra ek vir jou Wie is jy? Toe en nou. Nou toe praat ek van toe jy gebore is in die hart van die Vader. Wie was jy toe en wie is jy vandag? Wat het omstandighede of emosies of seer wat jy gekry het of teleurstellings wat jy gekry het of sekere goed wat jy deurgegaan het aan die einde van die dag 'n som totaal gemaak het. Dit het, het 'n stem geword om vir jou te sê wie is jy? Maak seker watter stem vir jou sê vir jou wie jy is. Verwerping kan vir jou sê wie jy is. Vrees kan vir jou sê hoe jy jouself werk. In Nederland as mense nie vir jou komplimente gee nie, daar gaan jy af. Want ek sê ek is nie bemoedig nie. Bemoediging is een ding, maar bemoediging moet nooit vervang wie ek ontdek het in die woord wie ek is nie. Maar as ek nie ontdek in die woord wie ek is nie, dan moet ek die hele tyd bemoediging kry. Dan raak ek baie gou mismoedig. Dan raak ek baie gou negatief. Maar die probleem is nie ek het bemoediging nodig nie. Die probleem is ek weet nie wie ek is nie. Jareltjie daar tussen in die kykens hy het bemoediging nodig want hy kry nie geskrop soos wat die ander honertjies skrop nie. Hy is een groot mislukking. Hy sien mislukking, hy's 'n arend, hy moet weet wie hy is. En as dit nie een van die grootste dinges is nie. Hoeveel keer wat God met die mens begin het? Hoeveel keer, selfs met Gideon, wat hierdie lae selfbeeld gehad het in die omstandighede het gesê God is nie daar nie in die omstandighede het vir hom gesê die Here help nie en die Here is nie daar nie en ek is niks en ek is van die slegste of van die laagste stam Benjamin. Allei stemme wat sou hard dat toe Jesus opdaag, toe stry hy met God tot die knecht van die Here, die engel van die Here opdrag. Toe stry hy met die Here. Want hierdie stemme het soveel gesag gehad in sy lewe, het so hard gepraat dat toe God praat, toe stry hy met God. En my moet my sê, dis maar ok in 'n sekere sin. Die Here het hom nie daar verwerp en hom gehoor as ek nou met respek sou kan sê nie. Die Here het vir hom gesê wie hy is, dapper held. Gideon, stap reg uit. Hallo? Dis 'n allei stemme. Pasop dat jy nie stry met God se stem in jou hart en in jou gemoed oor wie jy is nie. Dit is God vir jou verduidelik wie jy is en as jy tyd met die woord vat en jy ontdek wie jy is, dat daai ander stemme met jou stry want hier het nie gewerk nie jy's hier, hier te leer gestel jy het God vertrou vir dit en dit in die gebe nie of ja jy het die woord begin studeer maar toe jy so besig geraak nou besig geraak het watse verskoning geword het van wanneer af het daai stem van besig raak die stem van God vervang wat jy wil vat na die woord wat jy wil vat om die woord te glo om jy waarheid te glo oor die feite. Die feite skree dalk op jou oor die omstandighede, maar moet my sis. Die krisis sou sou nie net die feite wanneer dit sleg gaan nie, maar die feite wanneer dit baie goed gaan. En jy begin sê ek is 'n sukses omdat wat om my is suksesvol is. Psalm 1, so hier en daar moet iemand dit neerskryf man. Welgeluksalig, welgeluksalig. In die konteks beteken dit drie maal gelei, gelukkig dit gaan wel met jou siel gelukkig salig is god se blessing wel gelukkig salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie jy besluit wie gee vir jou raad oor jou lewe oor wie jy is wandel in die raad van die goddelose nie staan jy staan op sekere goed wat jy glo Jy staan op hierdie punt, dit is wie ek is. Maar jy staan nie in die weg van die Son daar, dan is jy gelukkig. En wie staan jy in die weg, Jesus Christus? Amen. Wandel nie in die raad van die goddelose, maar deur die raadsman, the council of the Holy Spirit the counselor. Stand in the way called Jesus Christ. In sit wat nie sit in die kring van die spotters nie, wat ons versigtig moet wees. In my gemoed en my hart kan ek eintlik met God se stem spot. Ek praat nie van arrogant so nie. Spot in sy konteks het beteken I be little. Ek sit dit neer. Ek sit dit neer. Het miskien eendag in ons lewe ons sy stem neergesit. Want ek het hierdie ding belangrik gemaak. En daarom maak ek eintlik hierdie dat ek hierdie af en waar jy die stem van God kan wees. Maar ek onderskei dit nie want ek ken nie sy stem deur sy woord nie. Of ja, wanneer jy sy woord ken, is dit nie net oor hoeveel jy gememoriseer nie, het nie. Dit gaan jy kan sy stem herken want jy ken sy taal. Jy ken nie die tipe taal wat God praat. As jy sy woord ken, ken jy sy tipe taal wat hy praat. As jy nie Synees ken nie, dan is dit ek iener wat oopmond chappies kook. Nee. Hallo. Is ons nog hier? Leer ken sy taal en jy gaan sy stem nie ignoreer nie. Maar jy sit in die kring, nie van die spotters nie. Salig is jy as jy sit in die kring saam met Christus in hemelse plekke, sê die skrif. Jy's gesete saam met Christus in hemelse plekke. Amen en met God wat wat by jou wil woning maak El Father's home If you love me you obey my teaching my father will love you and we will come and make our home with you Ons sal be julle woning maak en daardie kring sê jy waar God hy sê ons Vader seën Heilige Gees met 'n begeerte om by jou woning te maak Maar as ek nou sekere stemme luister wat vir my sê wie ek is en ek assosieer my met sekere stemme. Waar ek issues het met mense en kortkort kort, as hierene nie vir my met my mooi is nie, of daai ene my nie bemoedig nie of as daai ene nie volgens my verwag, da daar gaat ek af. Want ek het besluit hulle bepaal wie ek is. En nie die woord en God nie. Ek kan nie meer so wees nie. Kom ons sê almal, dit gaan nie meer so wees nie. Nee. Ek gaan ontdek wie jy is hoe onsaaglik kosbaar jy is. Jy gaan jou waarde vind in dit wat Christus aan die kruis gedoen het. En jy moet eers verklaar wat hy gedoen het, was nie goed genoeg nie. Voordat jy besluit jy is nie goed genoeg nie. Maar as jy besluit dit was fantasties, dit was kosbaar, dit was kwaliteit, dit was 100% perfek wat Christus aan die kruis gedoen het, dan beteken dit aan die ander kant van die koin van die muntstuk is. Daarom is jy kosbaar het God jou wonderbaar gemaak hier in jou gees waar alles niet geword het. Siel, ons moet daar glo goedjies maar hanteer. Dis wat die skrif sê, work out your salvation. Werk dit uit. Werk die ver verlossing wat jy in jou gees het, werk dit uit in jou siel dat jou emosies gered sal word, dat jy gered sal word van daai manier van dink wat nie van God af is nie. Dat jy gered sal word van daai negativiteit, dat jy gered sal word van dat ek so oor sensitief kan wees met sekere goed en veral met sekere mense in jou lewe. Jy het nie sulke mense in jou lewe nie, ek weet, maar ek praat maar net van miskien in die toekoms. <laughs> net so een en 'n half persoon. Net so een en 'n half persoon wat waar 'n ou so bietjie sensitief oor voel. Ontdek wie jy is, dan gaan jy daai persoon ook kan sien wie hy is in die Here ontdek wie jy is en jy gaan kan ontdek wie iemand anders te is in die Here. Jy kan hulle lief hê, die grootste gebod. Jy moet die Here jou God lief hê en dan jou naaste soos jou self. Soos wat jy jou liefhet jouself, so kan jy ander liefhet. Soos wat jy jouself sien in Christus, kan jy hulle in Christus sien. Maar as hulle moet bepaal wie jy is, dan gaan jy ook bepaal wie hulle is wanneer hulle jou teleerstel. Wanneer hulle jou nie bemoedig het, wanneer hulle nie reg opgetree het, wanneer hulle van jou skinder, wanneer hulle negatief van jou praat agter jou rug en dit word die stemme wat jou waarde bepaal. Gaan dit ook die stem word wat vir jou sê wat is hulle waarde en jou vingertjie gaan uitgesteek gestrek word. Nee, nee. Wag om ons daai grootjies regmaak. Leer eerstens te ontdek wie is jy? Wie is jy? Wie is jy? Wie het ook nog so gesê? Omdat ek onthou ons sommer nou vir Dawid, né? Hy het vir daai onbesnede Filistyn gesê omdat Dawid geweet het wie hy is as Dawid. Het hy het hy nie verstaan verstaan hierdie Filistyn nie wie hy nie. Die Filistyn gaan nie vir hom sê, ag julle honde, julle is bang en julle is dat en julle is dat. Ja, wa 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 wa. Daai Goliath gaan nie vir hom sê wie hy is. Maar Dawid, kon jy weet wie jy is? Wie dink jy is jy? Dat jy durf waag om die slagordes van God uit te daag. Waar kry jy die guts vandaan? Vriend, verwerping, negativiteit, onvergewensde sintheid, bitterheid. Waar kry jy die guts vandaan om teen my te kom? Weet jy nie wie jy is, die Christus wat in my woon nie? Wie het jy nie? Ek is meer as 'n oorwinnaar. Weet jy nie ek is tot alles in staat? Hy weet dit, maar as hy sien jy glo dit nie. Dan kan hy maak met jou wat jy wil en wat hy wil. Hallo. Wie is jy? Toe toe jy gebore was in God en nou. Want toe jy gebore was, was dit die droom. Mat hierdie woord kan dit die realiteit word. Wat is die realiteit van jou lewe? Die droom in sy hart wat 'n realiteit word vandag. Nie die realiteite hier buite bepaal die droom wie jy is nie en wat jy nou maar kyk oor jou lewe wat voor lê nie. Nee. Dit begin by die droom in sy hart en deur die woord laat dit 'n realiteit word wat God vir jou het. Amen. Daar's iemand. So, die nommer 2. Wie jy gemaak. Dis ons het om dieper van klaar hanteer. Wie het jou gemaak? Jy kan hom nie skryf. Wie het jou gemaak as jy nie op daai groepie is nie. Maar andersins gaan kyk mooi. Ons gee maar 'n bietjie vandag detail oor oor daai vraag. Wie het jou gemaak? My boot my sussie, ons het daaroor gepraat, klaar. As dit verwerping met jou gemaak het, is dit daai onderwyser wat gesê het jy sal dit nooit maak in jou lewe nie. Is dit daai een wat gesê het jy is stupid. Is dit daai een wat gesê het ag, jy's nie mooi te word nie. Is dit daai ou wat jou verwerp het of daai Ja, wat het met jou gemors het of is dit daai girl wat jou gemanipuleer het en jy het so 'n sakker geval voel? Is dit daai goed wat jy gedoen het waaroor jy skaam is? Het hulle jou gemaak wie jy vandag is? Of het jy besluit ek gee God die eer en hy het groter gesag dat wanneer hy aan my raak is daar groter impak as wanneer al daai goed aan my raak? Want daai goed het jou geraak, daai goed het jou seer gemaak, daai goed het jou teleurgestel. Daai goed. Maar wie raak vandag aan jou? Wiese hand is besig om jou te maak vandag. Ek weet julle het met hierdie sewe vrae wat julle gekry het, besef wat die skrif ons van praat nê. Nee. Nee. Soos Efesiërs 2:10 wat jy kan neer skryf. Ons is, eerstens ons is. Ons is op hierdie aarde. En dan, wie is hierdie ons? Wie is hierdie ek? Ons is eersens sy maaksel. Sy het jou gemaak. Jy is eersens sy maaksel. En dis waar Jeremia sê: "Hoe kan jy met die pottebakker stry oor wie hy jou maak?" Maar dit is net omdat hy baie keer ons moet oormak om met ons toelaat dat die ander goed my maak dat die omstandighede in die en goedjies my maak wat wat hiervan God af is nie dan kom die pottebakker deur sy genade en hy bring nie net herstel nie hy maak iets moois jy kan 'n negatiewe goedjies wees jy kan geval het in in robbies jy kan slegte goed beleef het in jou lewe dan kom God nie net en hy herstel jou nie Hy maak jou mooi. Daar kom 'n mooi uit die omstandighede. Daar kom 'n mooi uit dit wat so negatief was, uit dit wat sleg was. Vat God nie net en hy vat jou uit daai donkerre plek en haal jou uit nie. Nee, hy vat jou verder diep in sy kosbare lig. Dis ons met mekaar. Ek gesê marks, niemand andersdags moet in my raad in my maak behalwe God en God deur mense. Dis hoekom ek disipel moet word. Gaan heen maak disippels, maar eersstens beteken dit gaan heen en word disipel. Wie disipel jou? Wie sit daai dissipline op jou wat baie keer soos Hebreërs 12 s'n saak van droefheid is. Het jy iemand wat baie keer met jou soop praat dat dit soos 'n saak van droefheid lyk wat Hebreërs 12 sê, dissipline lyk soos 'n saak van droefheid maar later lewer dit 'n vredevolle vrug van geregtigheid. Later is daar so 'n kosbare vrug wat van God afkom in jou lewe omdat jy toegelaat het dat iemand 'n dissipline op jou sit. Jy het 'n coach nodig. God het bepaal dis hoe dit is. As hy sê gaan een en maak disippels, beteken dit die mens gaan nie alleen dit kan doen nie. Maak disipels iemand maak jou Of jy dit nou wil of nie jou eie ek jou vlees maak jou wie jy gaan wees Frotkeuses gaan jou maak wie jy is môre Omstandighede die werk gaan jou frustreer en keelvol maak môre hy kan Of jy gaan besluit dit gaan nie my maak God gaan my maak meer as se oorwinnaar En mense gaan my maak want hulle gaan my dissippel. Daar gaan een of twee of drie wees met wie ek 'n pad stap. En hulle gaan maak dat ek oorwinning kry. Want ek gaan accountable wees oor daai saak in my lewe. Hulle gaan maak dat ek oorwinning het. Nie omdat hulle perfek is nie. In sekere areas het hulle dalk meer foute as jy. Nou nie pastorie Meul nie, maar ek bedoel. Maar maar daar's een van ons ander pastorie, jy weet. Hallo. So iemand disiple jou nie omdat hulle meer perfek is nie. Ja, die uitdaging is daar, volg my soos ek Christus volg. Ja. Want my boet my sis die feit van accountability. Ek bedoel, kom ons sê, daar's 'n man. Hy's 'n coach in naam nou hierdie atletiek. En hy sê, nee, nog 'n keer, nog 'n keer. Nee, daai daai Jy kan baie beter doen as dit. Nee, jou tyd is 800 meter is 1 minuut 30 sekondes. Dit is wat dit moet wees. Nee maar coach. Jy, jou beste tyd was 1 minuut 60 sekondes. Onthou, oh nee, dit is 2 minute, nê. Nee. Jou beste tyd was 2 minute. Nou kan jy hom onthou. Jou beste tyd was 2 minute. Jy kan nie van my verwag en my accountable hou en op my raas om 1 minuut 30 sekondes te doen nie. Maar hoekom werk ek dit met Christene in die verlede nie meer nie? So gewerk. Want as jy nie dit presies so kan doen nie, hoe kan jy van my verwag om dit te doen? Ek het 'n coach in my lewe en ek gaan nie eers sê hy moet alles baie beter as ek gedoen het nie. Maar ek het dalk hierdie potensiaal om 1 minuut 30 sekondes te hardloop en Olimpiese spele toe te, te gaan en daai coach het dit nie. Maar ek weet ek het 'n coach nodig. Sy oog kan sien en God het besluit hy's my coach en God het besluit sy oog sal kan sien en daai coach gaan my dien om my te ontwikkel. Daai een aan wie jy accountable is, daardie leier of daardie persoon wat jou disipel, hy dien jou om jou te help om jou potensiaal te ontwikkel, om deur te breek vir jou lewe. Wie het bepaal dat dit so werk? God het bepaal. Wie maak jou? Wie maak jou? Dit was die tweede een, nê? Nee. Maar dan as ons met die tweede een is met die tweede een daar hé. Ah, sien, los maar, nou probleem. Dis 'n onsaaklike belangrike vraag. Ek moet my sussie want dit gaan jou opinie naderhand verander van jouself. En dis daai omstandighede my gemaak het en wat sê ek is ek kan nie voor mense ek kan nie met mense werk ek kan nie voor mense staan dis nie wie ek is nie god en sy liefde gaan my gebruik soos wat hy my gemaak het maar dit was nie hy wat my so skaam gemaak het nie hallo hierdie vrees voor mense ja het god later gewys hoe ek in die hospitaal hier net hierdie gesig van hierdie babietjie toe ek eendag by dokter Jonker was en sê Here waar het hierdie vrees goed vandaan gekom en ek sien hierdie baba pragtige babatjie sy in die babitjie in die hospitaal en my ma en my pa het ingekom en hulle het nou a, a onder ons hier gaa. vir my. En die hele sê daardie vrees in gekom. Ons het daai ding hier gebid. Ouers het dit nog selfs onthou want hulle was baie gestres oor breinvliesontsteking en al die goedjies wat hulle gesê het hy gaan Normaal ontwikkel of die breine van 'n uh, 3 maande. Nou dis 'n nou onderdiskusie of ek toe nou normaal ontwikkel het. Volgens party sien man by my vrou siekema moet gaan hoor. In elk geval maar in hy spanning het hulle hierdie situasie gehad en hier het sy daai vrees ingekom. Dit ons het hanteer. Het ek vry gekom. Omstandighede wou my maak en dat volgens dit ek bepaal watter beroep ek kies. Wie maak jou? Wie sit jou in daai beroep waarna toe jy gaan? Maak seker dis God. En laat toe dat hy jou maak en die mense wat hy in jou lewe geplaas het. Amen. Goed, ons is sy maaksel. Die volgende een. Waar? ons het om eintlik klag hanteer, né? Waar? Voor God, in sy woord, by hom. Deur mense wat jou dissippel, deur wanneer jy die woord, hoor, wanneer jy eens in inteworde is, teenwordigheid is wanneer jy fokus op hom. Aanbidding, wanneer jy sing, jy word soos die een wat jy aanbid. Jy word soos die een op wie jy fokus. Daardie daardie kind. Hallo, daardie kind. Hy't te herou. Hy wil loop soos hy loop. Hy praat soos hy praat, jy weet. Daai kind, dis net outomaties. Hey, jy moet nie koninkryk ingaan soos 'n kind. Jy gaan iets as 'n rolmodel vat. En as jy wil seker maak dat dit God is wie jy volg, leer om hom te aanbid. Wanneer jy daai lied, wanneer ons daai lied sing, daar waar jy binne 'n kamer, daar waar jy loop, sing daai lied vir die Here man. Wanneer ons hier saam is, wanneer ons saam fokus om leer om te fokus verby die goedjies wat jy ding, verby die ding van ek, dis 'n ou lied of ag, dis 'n nuwe lied of wat ons leer om te fokus verby die omstandighede. Op dit wat ek die meeste fokus, so sal ek word. Daai leetie, hy word al hoe meer. Hy loop soos daai Here. Hy praat soos daai Here. Hy het die gesigsuitdrukking van daai Here. maak dat Jesus Christus wes in jou lewe. Soos wat jy wanneer jy hom aanbid, wanneer jy hom aanbid, waar is jy gemaak? In God se teenwoordigheid, die meeste. In God se teenwoordigheid met die een wat jou disipel, in God se teenwoordigheid met die Heilige Gees, in God se teenwoordigheid met die woord, in God se teenwoordigheid met sy inspraak, in, in God se teenwoordigheid met jou aanbidding. Wat ons in God se teenwoordigheid kan staan. En na daardie twee liedere wat ons gesing het, het God iets gemaak in 'n paar van ons en frustrasie of godsdienstigheid het iets gemaak in die ander persoon. Maar iets gaan gemaak word wanneer ons daai lied sing. Wanneer ek hierdie wanneer ons hierdie woord deel, is iets besig om jou te maak. Heilige Gees is besig om met die woord iets te maak in jou of 'n ander gees is op hierdie oomblik besig om iets te maak in jou. Wat jou maak 'n persoon wat warra warra met die woord. Wat nou maar ander goedjies aandink en ander goedjies aan. Wat jy leer om nie op die woord te kan fokus wanneer jy die woord hoor nie. Sodat môre wanneer jy in jou omstandighede staan dat die woord nie lewend is nie, maar die woord van die omstandighede lewend is. Want in God se teenwoordigheid toe met sy woord wanneer jy alleen is vanaand met sy woord of wanneer ons hier saam is met sy woord het jy geleer dat of die Heilige Gees met die woord jou maak of dat ten spyte van die woord wat jy hoor dat iets anders jou maak die redenasies die goetjies die leer dat ons net maar woord kan hoor sonder dat dit 'n impak op my lewe hoef te wees wat ek geleer dat ek die woord maar kan hoor en dit hoef nie 'n impak op my lewe te wees nie. Ek het dit geleer toe ons bymekaar kom. Ek het dit geleer toe ek die Bybel oopgemaak het in die aand. Toe het ek geleer dat die woord hoef nie 'n impak op jou lewe te hê nie. Maar leer gaan jy leer of ek dit wil en of ek dit nie wil. My keuse is net wie gaan my maak? Maar elke dag, elke uur is iets besig om jou te maak. 'n Ou wat daai bitterheid toelaat. Weet nie of jy al gesien het nie. 'n Ou, hy sy gesig kan sprankel. Maar wanneer hy daai bitterheid en onvergewensinge sin teen of daai ou klein vingertjie toelaat dalk hier in die hart, sien hom oor 'n jaar sy gesig gaan anders te wees. Kyk en sê o, 'n jaar later sê o gaan anders te wees. Bitterheid het hom gemaak wie hy daardie dag is want toe God hom deur die woord kon maak wat praat van liefde en vergifnis en lankmoedigheid en en God se genade oor jou en wie is jy o mens wat oordeel want God het jou soveel genade ge en in plaas van dat die woord hom gemaak het meer sag en meer sag en meer bewus van God se genade oor jou eie lewe het hierdie selfregverdiging in hierdie vingertjie jou gemaak en dit kan selfs op 'n gesig gesien word ky iemand se ook kan kyk en sê daar's so 'n klomp woede in daai persoon. Hallo. Die woede het hom gemaak, dit jy dit kan sien nog voordat hy 'n woord gesê het. Maar God ons help. Amen. Die Here gaan ons help. As ons moet net mekaar. Daai holosie werk verseker nie reg nie. Dis nie nou 4:4 nie. Wat skoppie tyd nou? Enige iemand? 5? Dit nou is 5:14. Halleluja. Okay, waarom is jy gemaak? My moet my sus. Waarom is jy gemaak? Waarom? Waarom het die vyand so 'n agenda om jou 'n mislukking te maak? Want jy kan verstaan dalk dat jy is die kroon van die skepping. Jy is gemaak om God te vervul. Jy is gemaak om 'n vervulling aan God te gee soos wat die hemel aan hom nie kan gee nie. Want God ja het die hemel gemaak. As maar aan die einde van die dag, hoekom? Wat was sy motivering? Hy het iemand gesoek wat soos hy lyk like en wat absoluut verlief op hom sal wees. Wat absoluut in bewondering tot in alle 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 ewigheid sal staan. Want daar gaan geen boring dag wees in die hemel nie. As die konsep van tyd daar is. Want elke volgende sekonde gaan jy weer iets nuuts van God kan ontdek vir die volgende trilljoen jaar. Hallo. Zeus met mekaar. Mag die Here jou help om te verstaan waarom ons jy gemaak. Jy's nie sommer net hier op aarde nie. Jy's met 'n doel hierdie tyd op aarde. En God het jou 'n doel gegee hierdie tyd op hierdie aarde en van uit jou omstandighede, van uit jou roeping, van uit jou beroep weet God kan jy gemaak word om in jou uniekheid hom te aanbid waar hy jou gaan Geniet in jou uniekheid. Daar's biljoene wat voor sy troon sal staan en elkeen, soos hy sê, elkeen met 'n unieke fingerprint wat sommer 'n wonderwerk is. Elkeen in sy uniekheid gaan iets uniek bring in sy teenwoordigheid. Want daar's iets wat jy kan sing, wat jy kan bring met jou aanbidding voor God wat niemand van biljoene engele of mense in die hemel tot God kan bring nie. Salk jouself te lief. Maar so faires wat almal verstaan, the fingerprint is never the same. Ons beide ou klein vingertjie. So bring jy in jou uniekheid 'n blessing tot God as jou Vader. Jy's gemaak om so fantasties, awesome, uniek te wees. Maar alleenlik as jy verstaan hoe om jouself te gee in God se familie. Amen. Waarom is jy gemaak? Toe jy nou. Jy's nou gemaak net om om huiskon toe maak en skorrige te was. Jy's gaan nou maar net gemaak. Jy's nou maar net hier om die nons is op te vrede van van daardie ouens by die werk. Alraai, dis jou keuse om dit te glo. Ek is gemaak om in daardie omstandigheid God te kan loof en te sê, Here, al gaan ek deur nag Ek wil net verklaar. Ek is lief vir u. U is God. U weet die beste. Ek verstaan nie wat u doen nie, maar iets vir my nie die beste. Want ek is gemaak om dit te kan sê. Ek is gemaak om dit te verklaar. Bo die feite, bo die omstandighede, bo dit wat ek deurgaan, is ek gemaak om dit te kan verklaar. Dat u is my alles. Amen. Verstaan. Waarom is jy gemaak? is gemaak sodat in elke omstandigheid jy hom sal lief hê, sal eer. En in seker omstandighede is dit nog meer kosbaar wanneer jy sê jy's lief vir hom. Wanneer dit net met jou goed gaan en jy sê jy's lief vir hom, dis kosbaar. Maar wanneer dit nie altyd vir jou so goed gaan volgens jou in jou omstandighede nie en jy sê dan ek is lief vir u. Eintlik is dit nog meer kosbaar. Daai woorde, ek is lief vir u. Ek sal u volg my hartes by. You. Die blydskap van die Here is my krag. Die vrede van God sal my beskerm in my lei. Die liefde sal my dring. En ek dit kan sê, dan is daai oomblik. Ek is gemaak om daai omstandighede dit te sê, wat dit selfs baie meer kosbaar is as wat wanneer ek dit sê wanneer dit net goed gaan in my omstandighede. Waarom is jy gemaak? Toe en nou, daar's hy. Next one. Wat het jy gemaak? Nou, ek weet nie van julle nie, maar toe ek daai sinnetjie kry, het ek besef ek daar's nog 'n bietjie 'n negatiewe konteks in my gemoed oor dit. Ek weet nie of julle mense gehaat het dalk 'n paal vir ma, vir onderwyser of iemand, wat daai vraag gevra het nie. Maar dan was dit baie keer meer negatief by my, nie by julle nie, nê. Nee. Veral as dit saamgaan met 'n stemtoon. Wat het jy gemaak? <laughs> het jou ma mos altyd gesê. <laughs> Halleluja. <laughs> jy moet my sê, God het jou gemaak en God werk. Maar aan die einde van die dag sê 2 Korintiërs 6:1 ons is mede-werkers van God. Jy moet saam met God werk jy moet saam met hom maak. So saam met God. Ek wil nie sonder U dit doen Here. Ek wil vir nou baie mense sê, jy werk vir die Here nie, jy werk saam met die Here. Nee, dis nie waar nie. Jy werk saam met die Here, maar jy werk ook vir die Here. Vir die Here beteken jy's 'n aanbidder. Ek doen dit vir God. Ek doen dit asof vir die Here, sê die skrif. So jy moet dit vir God doen want jy lê jou lewe voor hom neer. Jy aanbid hom. Ek doen hierdie vir eer. Nie uit performance nie. Jy doen nie dit vir die Here gons nie. Nee. Maar jy doen dit omdat jy vir hom lief is. Nie omdat jy dit verstaan nie. Maar omdat jy 'n aanbidder is, daarom gaan jy dit doen. En sê ek gaan fokus verby wat gebeur, maar ek gaan hom aanbid. Jy doen dit vir God, maar ek kan dit nie vir u doen as ek dit nie saam met u doen. Heilige Gees as u my nie help nie, gaan ek nie dit vir die Vader kan doen nie. Jesus, as u vir my nie die voorbeeld wys deur die woord nie, gaan ek dit nie vir die Vader kan doen as ek dit nie met die woord kan doen nie. As ek dit nie met die voorbeeld van Jesus kan doen nie. As ek dit nie met die leiding van die Gees kan doen nie, dan kan ek dit nie vir hom doen nie. Amen. Wat het jy gemaak? Die skrif sê 2 Korintiërs 3 dat alles wat jy gemaak het sal soos deur vuur heen getoets word. En as jy met kaf en hooi en stoppels en al hierdie quick fix goedjies gebou het jou lewe. En vandag voel jy so, dan bou jy so en môre voel jy so en oor 'n môre jy hierdie idee dan bou jy met dit en dan en dan wil jy niks bou en dan voel jy so. What a waste of a life dat jy hom het waste dit, dat wat 'n waste van 'n lewe. Want die skrif sê alles sal verbrand word. Jy sal soos dieur vuur heen gered word. So jy sal jemal toe gaan want jy's kind van God. Jou gees is wederbaar. Jy sal nie verlore gaan nie. Maar die geleentheid wat jy op aarde gehad het, sal jy sonder veroordeling tot in alle ewigheid onthou. Ek wens ek het die geleentheid gebruik op aarde. Jy sal nie met veroordeling sit in hierdie emal met dit nie nee. But part of your reward in heaven is die vervulling van ek het die geleenthede wat God my gegee het, het ek gebruik. Al het ek vir 40 jaar opgemors en toe ek na God gaan hierdie storm nie het hy my gerestoreer en was sy genade so osom awesome oor my lewe dat wat ek na daai 40 jaar beleef het was so fantasties en dat is part of the reward wat jy tot in ewigheid sal onthou. Es ons met mekaar. Kom ons vra Heilige Gees dat ons nie net daai dag alles getoets word deur vier nie, maar wanneer jy vandag kan vra, vanaand kan vra, hierdie week kan vra, Heilige Gees, wys my, waar bou ek met hooi en stokkels? Waar bou ek in my lewe? Nie met goud en edelgesteente, dis die goud, die kwaliteit van u woord, die kwaliteit van u leiding, die kwaliteit van u teenwoordigheid wat meer is as goud. Wat ek bou met u woord, met die leiding, met met u teenwoordigheid wat meer is as goud, met daardie tipe goud wat ek my lewe wil bou. Wys my waar bou ek nie so nie en laat dit môre verbrand word. Nie eendag wanneer die lewe verby is vir my nie. 'n Goeiemôre. Wanneer ons nog die geleentheid het, laat ons hoor wat die Gees van die Here aan die gemeente sê, sê die skrif. Mag God se genade so oor jou wees dat jy in staat is om te hoor wat die Heilige Gees sê, wat nie jou wil veroordeel nie. Hy wil jou oortuig van sonde. Hy wil jou nie veroordeel oor die sonde nie. Hy wil jou oortuig van die sonde hoe kom, want hy soek vir jou 'n kwaliteit lewe maak. 'n kwaliteit lewe. Uh, jy jy moenie nou wegkwai nie. Jy jy is nog met my. Rafio Bierman, as jy nog hier. OK. Heilige Gees, wat jou wil oortuig van sonde? Hoekom? Wat het jy gemaak? Man met die een talent, twee talent, vyf talente. Wat het jy gemaak? Here laat daai meester, laat daai leier, laat daai persoon in my lewe wees wat my kan ek kent om ons sê, wat het jy gemaak? Wat maak jy? Wat doen jy? Wil jy my net opjek? Trust jy my nie? Oh, ek het al daai nou hoor. <laughs> Meer as een keer. Dit gaan oor disipelskap. Dis omdat jy in daai persoon glo. As jy iemand is wat jy dissipele, dis omdat jou pa en jou ma in jou glo. Want hulle vra wat het jy gemaak? Nie omdat hulle jou nie trust nie. Maar omdat hulle weet daar's so potensiaal potensiaal in jou. Net as ek vir 'n draffie gaan en eh uh, Marius is is 'n uh, waar ek draf, dan gaan hy my nie vir vir my vra, hoe het jy gedraf? Wat het jy gedraf? Hoe lank het jy gedraf? Hoe ver het jy gedraf? Maar as Jaden se coaches gaan hy van vra hoelang het jy gedraf? Hoekom het jy so gedraf? Hoekom het jy wat het jy gemaak? Hoekom het jy dit gedoen? Hoekom het jy daai toe geëet hier aan in plaas van om dit te doenie dat? Hoekom? Want hy het die potensiaal. Ongelukkig nie ek meen nie. Om op 'n sekere manier te hardloop vir 'n sekere tyd vir 'n sekere binne 'n sekere tyd. Hallo. Wat het jy gemaak? Daar beter mense wes in jou lewe omdat God 'n ontsaglike potensiaal in jou gesit het. Moet daar mense wees wat jou accountable hou. Wat het jy gemaak? In jou huwelik, in jou werk, in jou gedagtes, in jou drome, wat het jy gemaak? Amen. Nou vat jy nie veroordeling soos wat baie keer ons dalk gevat het. Ek is in die moeilikheid dae en tjikie student vir my gesê ek is nie in die moeilikheid nie ek is in Christus. <laughs> nou ja, daat my teologie daai ook so bietjie verander seker. Maar maar ek sê vir jou julle ken as moet dit nou nie vir julle paas sê nie, né? Ne? Halleluja. Next one. Ons gaan by nommer 5 dink ek nou. Wat het jou dit laat doen? Wat het jy gemaak. Nou het jy dalk bietjie droog gemaak en nie droog gemaak omdat die hond ge wips het nie. 'n ander tipe droog maak. En jou vraag is wat het dit jou laat doen? Dit was omdat jy vetop was, omdat jy vol was van wat jy sien of waar jy was <coughs> vol van die gees of vol van liefde of vol van die waarheid of en jy kon dit soos Jeremia sê it was set up in my bones and i cannot shut up because this is set up in my bones and i must let it speak what is dit wat versmoor hier aan die binnekant gaan naderhand uitkom dit gaan wat is daai mooi woordjie ons ontplof in liefde nê en enige iemand wat ontplof het en toe kom daar net liefde en al daai goedjies uit waar van die hart van vol is op die mond van oor Wie het jou dit laat doen? Dis stemme wat jy hier toe laat en goedjies wat dan by jou kom woon naderhand. Wat jou sensitief maak, oor sensitief dalk. Maar daai goed, ek gaan nie meer toelaat dat daai goed my dinge laat doen nie wat my so beheer. Mense gaan my nie meer so beheer nie. Nee, ja, mense beheer jou nie. Hulle kan jou nie beheer nie as hier onder leiding van die Gees is nie. Die enigste issue is jy is nie onder leiding van die Gees nie. Come on man. Ons gaan nie 300 voorbeelde uithaal uit die uit die Bybel uit nie. Daai vriende van Dawid kan nie beheer word hierdie koning nie. Daniël kan nie beheer word nie. Sê vriende kan nie beheer word nie. Dawid kan nie beheer word deur Goliat nie. Vat nog 300 voorbeelde. Hulle kan nie omdat daai manne het verstaan wie hulle was in Christus, in God met God. Wie Godtelik gemaak het. Die verbond wat hulle met God het. Niemand beheer jou behalwe jy wat met jou vlees dit toelaat. Dan veg jy nie die persoon met jou stryd is nie. teen vlees en bloed nie. Efesië 6. Maar nou kry jy stryd met daai persoon, jy het 'n stryd met jou vlees en jy het 'n stryd met dat jy nie toelaat dat God jou lewe beheer nie. Maar dit verander vandag ons. Amen ons verander vandag los daai stryd met daai persoon en ek sê Here help my glo jy sê Here help my en deel met daai vlees your battle is against the principalities die demoniese geeste principalities is in die rangordes van die demoniese wêreld is daar 'n principality wat sekerde demone assign tot jou lewe sê dit sal die strategie wees en daaroor sal 'n bose gees van verwerping, 'n bose gees van oordeel, 'n bose gees van onvergewensgesindheid, julle vyf geeste, julle vyf demoniese geeste, you are assigned to the life of Patrick sê die owerhede volgens die Efesië 6 skrif. Julle word assigned met hierdie doel met hierdie strategie om dit te verwesenlik in sy lewe. En die groot oop deur is as hy nie dit kan sien nie, maar hy sien dit as dis wat die omstandighede en die mense aan hom doen. En dit is die mense wat hom onderdruk en dis die mense en dis die stelsel en dis dit, dit. Dan het daai demone kan by die voordeur instap, nie by 'n venster probeer inbreek nie. Hulle kan by die voordeur van sy lewe instap. Met die gras strategie wat die principalities wat die owerhede van die demoniese wêreld Papaled hoe dit moet werk vir Patrick. Is jy met my? Gaan kyk na daai skrif asbief in Efesiërs 6. Jy sal staande bly. Jy sal staande bly, maar een voordat hy die wapenrusting sê, voordat hy die wapenrusting verduidelik wat jy moet aantrek, verduidelik hy dat jou stryd is nie teen vlees en bloed nie. Matieni bose geeste, jy kan nie die wapenrusting aantrek. Jy kan nie effektief wees met die wapenrusting van God as jy nie eers verstaan dat jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, Matieni bose gees, dit is teen die owerhede, teen die, die magte wat sekere assignments gee aan demoniese geeste tot jou lewe. Hoekom? Hoekom? Want jy is 'n bedreiging vir. Hoe moet jy ekse bedreiging vir die vyand? en die grootste bedreiging wat hy weet hy's in die moeilikheid is as jy die woord van God begin glo. Wie ret jou laat doen? As hy ek sê, waarheen is jy op pad? Dis die laaste een. Waarheen is jy op pad met wat jy doen? Waarheen is jy op pad met wat jy doen, my broer, my sus, want die son totaal vandag word 'n saad vir môre wat 'n 306000voudige vrug sal oplewer. Die son totaal van wat jy vandag doen, van wat jy dalk sit en jouks met relais wat in die tweede diens ook omsit. In die tweede diens as ons se woord tweede keer hoor in die skrifie dan dan is hulle nog meer opgewonde daaroor, spreek ek. Amen. Die som totaal van vandag van hoeveel gedagtes van wat laat jy toe? Ek sê nie jy moet super geestelik wees so nie, asseblief. Jy moenie heeldag rondloop of tensy die Heilige Gees vir jou sê. En 'n skrif kwoteer of net hierdie skrifte gaan of 12 ure in tale bid nie dis nie wat ek sê nie but there's some total off today word die saad vir môre die som totaal van 40 jaar in die woestyn word die saadjie wat daai volgende generasie in kan ingaan en met daai saadjie vir die volgende geslag gaan daai manne en vroue daarin met die vrees van die Here op hulle lewe met 'n onverskrokke geloof dat ons werk as 'n een eenheid en as een nie vir Josua luister nie maak ons om dood laaste vers 1 Josua 1 die vorige fase van 40 jaar murmureer klaar met Moses klaar oor Moses of Moses failing Josua en Caleb doodmaak wat glo in die beloftes van God en terug gaan Egipte toe want God sê met die murmurering die stemme waarna hulle geluister het aself vol van dit en dat julle na my stem nie geluister nie sal julle sterf in die woestyn. Maar die som totaal van daai 40 jaar wat die volgende generasie geleer het uit hulle ouers se foute en hierdie ouers geoordeel het, julle met julle hardnekkigheid teen Moses en die Here en moan en groan. Nou moet ons swer vir 40 jaar in die woestyn. Hulle sal nog meer in verwoesting wees. Of Ek eerpaai Martin, spitee van die feit dat ek moet 40 jaar hierdie Wolsteyn gaan assevol van hulle foute. Om wat te doen? God mors nie tyd nie om jou te kry, my kind, leer uit my foute. As God sê dis dit, dan maak jy nie. Jy vra net, hoe sien hulle altyd? As jy moet spring, jy vra net hoe hoog. Daar's nie meer rede nie, daar's die teespraak nie, daar's nie redene daar neer oor die saak nie. Al hoe is dit, hoe belaglik. As daai slangetjies daar en jy's gepik, jy kyk na daai slang op daai paal. Jy sal genees word. Belaglike strategie. Maar as jy dit volg, doen net wat God en die leier sê. Doen net wat die volk wees in eenheid met die volk en die volksleiers en met God en gaan met wat ook al die belaglikste strategie is. En toe hulle dit geleer het, Does hulle er die generasie wat oor die Jordaan gaan, nie met die eerstens die woord om Kanaan in besitte te neem nie, maar eerstens met die woord ek volg God. As die wet boek nie uit jou mond wyk nie, as God se woord nie uit jou mond wyk nie, dan sal jy voorspoedig wees in alles wat jy doen. En waar jy trap, dit gee ek aan jou. So sê God Maar dit begin met die woord wat in jou leef, die woord wat in jou werk. Waarheen is jy op pad met wat jy doen? Jy kan oor die Jordaan gaan. Maar hulle het gegaan en hulle het teruggekom en hulle het miljoene Jode besluit hulle hulle vergiftig hulle so. Toe hulle oor die Jordaan gaan sonder die woord van God, kom hulle terug met die woord van die vyand. En hulle vergiftig die die volk van God so. die volk kan dan mis. Hulle destiny mis en vir 40 jaar ontstai, sterf in die woestyn. Dis nie vir jou om oor Kanaan te gaan nie. Dis met wat gaan jy oor? Jy soek daai deurbraak. Jy bid vir jou deurbraak my boet, my sis om oor daai Jordaan te gaan in Kanaan in. Dit gaan nie daaroor nie. Daai 12 verspilers, daai 10 wat oorgegaan het. Hulle teruggekom en die beloftes vir miljoene Jode vernietig wat hulle ouers en hulle ouers en hulle ouers en hulle ouers en hulle ouers af 430 jaar voor vertrou het. Hallo. Dan Egipte en slavernyn. Wat hulle oupa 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 grootjie Abraham aan hom gegee het. Hulle is die generasie wat dit in Mesit kan neem. Maar toe die 10 terugkom nadat hulle oor die Jordaan was. Toe hulle terugkom met die woord van verwoesting. Dit is daai destiny van verwoes vir daai hele generasie. My broeders sê, dis dis dit, dit kan 'n ernstige ding is, nê? Nee. Waarheen jy, jy op pad is môre en aan die einde van môre, aan die einde van die week, en jy kom in die, of in dieselfde of jy kom in 'n omstandigheid of jy jy het jou pelle saam met jou jy sit daar met 'n woord. En jou woord is om te gaan vir die beloftes van God die woord wat in jou brand. Dit beteken nie jy moet preek vir almoer die hele tyd. Dis nie wat ek sê nie. Maar wat in jou brand, wat uit jou mond uitkom, is dit wat volgens God se waarheid, God se beloftes is vir jou en die mense om jou se lewe. Maar as jy dit nie gaan glo nie, gaan mense vergiftig word om jou. Weet jy dis dit, dit, dit ek hele julle ken. Dit. As iemand in bitterheid is of in oordeel, dis net so, dan's daar nog iemand langsom wat so is. As die vroutjie ofens gevat het, dan vat die man second hand ofens. En hulle is in eenheid het mekaar vergiftig en hulle twee saam met die gees van bitterheid en onvergewens is aan dit. Daai vier, wanneer vier saamsteem oor 'n saak, dit sal hulle te beurt val by die Vader van alle leens of by die Vader wat in die hemel is. Maar die beginsel sal werk en jy sal so saam kan praat met kritiek. Want jy ken mekaar se harte so. Nou jy gaan nie sê saam praat met kritiek nie. Maar jy gaan so harte kan deel. Daar's ewentelik so 'n een eenheid. Ek kan regtig praat met daai persoon. Wat kan jy praat met daai persoon? Twak. Ek, dis een van die 10 verspieters. Ek kan nie saam praat met Joshua en Caleb nie. Maar kan staan praat met 'n hele paar 100 ander duisend paar honderd duisend ander. En ons kan saampraat en 'n verantwoordelike keuse maak. En dit is terug Egipte toe. Want ons is uitgebrand om te sterf onder die hand van die reëse. En ons kan mekaar se harte hoor. En ons kan ons verstand gebruik en kan ons kan redeneer tot vernietiging van God se bestemming. Vir ons en vir almal om ons. Waarne, is jy op pad met wat jy doen? Wat doen jy? Bring jy hoop volgens die waarheid? Waarheen is jy op pad met hierdie woord? Bring jy hoop in mense se lewens? Bring jy hoop met jou lewe aan ander? Bring nie maar dissipline ook en jy waag die verhouding. Jy disie weet jy my bood my pel. Ek hoor wat jy sê, maar nie maar mo nie vir my preek nie. Ek hoor wat jy sê, maar die waarheid wat jou gaan vrymaak is jy moet maar met daai persoon gaan praat. Jy moet maar vergewe. Ek sal saam met jou kom. Ek sê dit is vir konflik nie. Die vlees en die gees gaan altyd in konflik wees met mekaar. En ongelukkig is ons nog nie perfek nie. Jy het so daai stukkie vlees in jou gaan baie keer konflik hê met dit wat van die gees is. As jy nooit konflik het in jou of met mense wat met jou praat nie, dan beteken dit die gees van God is nie naby jou of in jou nie. Maar as die gees van God in jou woon en jy is nie Jesus wat perfek is nie. Maar as die gees van God in jou woon, dan gaan daar baie keer konflik wees met vlees wat in jou is. Soos wat die skrif sê. Met vlees van ander met jou vlees en waar die gees aan mense sal lei met jou en tot in jou lewe. As daar nie dan konflik is met mense wat jou disipel of mense wat in jou lewe spreek of met vlees en gees in jou nie, dan is die gees van God nie in jou nie. Vertrou God maar dat in die proses ons nie sal moedeloos word nie. Wat die skrif sê, mens kan moedeloos word. Maar as jy gaan die hele tyd dink aan die foute wat jy doen, dis wanneer die gees van veroordeling en godsdiens en performance ook nader kom. Jy, ja, uitte môntjies gaan nie nader kom nie. Gaan hoor wat die gees van God sê. Maar onmiddellik wanneer ek dit bely gaan ek my vergifnis vat en deur die bloed van Jesus is daar 'n nuwe geleentheid. Dit is volkomme vergifnis waar God sê ek vergewe en ek vergeet. Hy kies om jou te sien met die die 100% potensiaal wat hy in jou gesit het. Nie nou het jy 80% potensiaal as gevolg van die foute van die verlede nie. Nee, dis nog net so 100% soos toe jy nog niks foute gemaak het. As daai so 'n dag was jy gebore was. Hy sien jou nog steeds met daai 100 100 100% potensiaal van jou lewe. Maar kom en deel met daai goedjies. My boot my sisk Waarheen is jy op pad met wat jy doen? Môre. Waarheen is die wêreld op pad met wat hulle doen? Ons sien daai chaos, maar ons weet wat sê die skrif? Waarheen is die wêreld daar buite op pad? Daar moet 'n sentrale beheer kom. Daar moet beheer kom. Daar moet chaos kom. Volgens die woord. Daar moet absolute absolute chaos kom. Want in die middel van die chaos moet die kind van God opstaan en wil God break? met die huis wat op fondament gebou is, die fondament Jesus Christus, die fondament van die woord. Wil God break met jou? Wanneer wat kom? Wanneer weet iemand dat daai huis is op die rots gebou. Wanneer die storm kom. So al hoe meer in die wêreld gaan daar storms wees want God wil break met sy kerk. God wil break met jou. Daar waar dit geskit word, daar waar jy werk, daar waar jy bewe om dit God met jou wil brak oor die waarheid. Oor hoe kan jy met hom staan? Hoe hy meer as genoeg is. Hoe hy saam met jou is. Amen. Nie towerstaffie, weet jy as jy glo gaan alles net so tsiki-tsiki-ji verander nie. En wat is dit nie verander nie? Hoe sê die vriende van Daniël? My God, ek gaan nie buig nie. Ons buig nie. My God is in staat om my te red uit die vuur. Maar as my God my nie red uit die vuur nie. Wil ek net hê koning dat jy moet weet. Dit is vir my belangrik sê die skrif. Dit is baie oulik da. Dit is my belangrik koning dat jy weet. Dat al red my God my nie uit hierdie vuur nie. Ek sal nie buig voor jou God nie. Amen. Heren, en dan kom hy maak ons vry. As ons hierdie goed hoor dan vra ek Heilige Gees dat u dit so in ons sal dat ons kimmi risaat onverganklike saad en dat bid vir 'n 30 60 100voudige oes. As jy vanmôre hierso sit en jy gaan deur omstandighede wat en jy wil net hê ons moet net 'n besonder vir jou bid. Ek wil net hê jy moet staan daar waar jy sit in. Ek weet ons almal, ons almal, almal hier, vat hierdie woord en ons sfar dit vir 'n deurbraak in ons lewens. Maar as jy vanmôre hierso sit en jy het 'n spesifieke deurbraak nodig. Ek wil net hê jy moet staan daar waar jy is. Ons wil graag vir jou bid. Ek weet jy's 'n hele paar. Ons net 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 vir jou bid waar jy is. Dankie Heilige Gees. Dankie Heilige Gees. Ek kan 'n leier net so sommer net daar so gaan staan. Ja, dankie, Here. Here ons bid vir almal van ons en ons sê ag Here, ons bekeer ons. Ons wil ontdek, ons kies om te ontdek wie ons is en hoe u ons gemaak het. Hoe u vir ons goeiewerke voorberei het vir ons om daarin te wandel en dat ons verhandel het met u en ons kies dit vanmôre. En ons kies om die waarheid te vat van u woord vanmôre. En ons kies om 'n honger vir u woord, o Here. Maar Vader, in besonder wil ons dan ook die boeties en sussies oplig voor u troon wat nou voor u staan, Here. Heilige Gees, ek weet dat u hulle sal ontmoet in so absolute besondere manier in elke manier en elke omstandigheid, Here. Laat u genade so oor hulle reën. Dat in spite van daai Goliat of daai reus hulle so u liefde vir hulle sal sien. Dat hulle so sal onthou hoe kosbaar u is. En geen vyand sal veilig in hulle identiteit bring nie in die naam van Jesus. Maar Here God, hierdie is kosbare kinders van U en ek berei dit alles sal staan saam met u Here. Al is die emosies byte keer op of af, al is daar situasies, daar's 'n geleentheid vandag, Here. En ons staan saam met julle boeties en sissies en ons verklaar, God se geleentheid is hier vir julle. God se geleentheid is hier vir julle. En Here, deurbrake hier. En ons wil in die gees julle vandag aansteer om te sê, vat. Vat dit. Vader, dit vir julle kosbare wonderwerke wat voor lê. Dit sal so wees vir julle lewens. So verklaar ons almal as eenheid. En waar twee of meer saamstem, so sal dit gebeur te beerdval. By God wat in die hemel is, in Jesus naam, in Jesus naam. Amen.